Here, watter voorreg is dit nie om uit die woord te kan lees nie. Om daaroor na te kan dink, daaroor te kan praat, daaroor te kan getuig oor die effek wat dit in ons lewens het. Terug te dink dat u woord ook mens geword het en onder ons kom woon het. Here, help ons dat ons nooit sal vergeet watter voorreg dit is om elkeen van hierdie woorde aan te hoor, dit te lees en dit te gaan leef nie. Here, en wanneer ons vanoggend saam daaruit lees, kom vra ons dat u ook deur hierdie woorde in ons sal werk en dat u vir ons daardeur 'n boodskap sal bring. 'n Boodskap wat elkeen van ons vanoggend hier kan wegvat en kan leef. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Ons lees vanoggend uit Matteus 10 vanaf vers 34 tot 39. Julle is baie welkom om daar saam met my oop te maak. Dit sal ook natuurlik op die skerms verskyn. Matteus 10 vanaf vers 34 tot en met 39. Moenie dink dat ek gekom het om vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om tweedrag te bring tussen 'n man en sy vader en tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder. Ja, 'n man se huismense sal sy vyande wees. Hy wat sy vader of moeder liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Tot sover. Ek het gehoop hier's meer kinders vanoggend hier, maar hier is daar ons 1 of 2, maar anders sal ons maar die volwassenes ook vra. Ek wil hoor, wat was vir julle die lekkerste van Kersfees? Wat was die een ding wat uitgestaan het? Wie's bereid om te sê? Is daar kinders wat bereid gaan wees? Enige kind wat bereid is om te sê? Kan ek jou kom vra? Nee. Ek gaan jou nie dwing nie, Shane. Julle 2, gaan julle my uithelp? Wil julle ook nie? Wat was lekker van Kersfees? Was Jesus lekker? Die feit dat hy gekom het, was dit vir jou die lekkerste? Mooi. Kom ons vra maar van die volwassenes, wat was vir julle lekker? En julle moet eerlik wees, né? Sê asseblief. Die erediens, wonderlik, wonderlik. Die samesyn met die familie, was hulle van ver af. Dit is altyd lekker as mens daarom weer by mekaar kan wees, né? Is daar nog iemand wat wil sê? Askies? Die eenheid in geloof, wonderlik, wonderlik. Kersfees is 'n lekker tyd. Julle antwoorde verbaas my. Ek het gedink eintlik die kinders gaan antwoord en hulle gaan sê die geskenke was die lekkerste. Of die swem, of die braai, of een van daai was die lekkerste. Maar julle het baie goed geantwoord. Ek het hierdie week op 'n storie afgekom. Dalk het van julle die storie gelees of dit dalk gehoor by iemand. Nie 'n baie mooi storie nie. Eintlik 'n verhaal wat mense so 'n bietjie skok. Mense voel nie lekker daarna nie. En vir die van julle wat dit nou nog nie gehoor het nie, wil ek vanoggend die storie met julle deel. Dit het in ons omgewing afgespeel. 'n Meisie, die storie begin eintlik vroeër die jaar, want 'n tienermeisie het swanger geraak met haar matriekkerel se kind. Natuurlik vir so 'n jong mens, as so iets oor hulle pad kom, is dit 'n baie moeilike ding om te hanteer, klomp emosies wat daarmee gepaard gaan, en sy het baie huiwerig na haar ouers toe gegaan. Die nuus met hulle gedeel, en soos sy verwag het, het hulle met stom geslaane gesig daar aangekyk. Nie eintlik geweet wat om te sê nie geweet hoe om te reageer nie, en eintlik op die ou ende dit maar net so een kant toe gestoot. Hierdie nuus wat sy met haar saam geleef het in haar begin werk en
kort voor lank kon haar vriendinne sien, maar sy's nie lekker nie. En eendag het hulle besluit, maar nou gaan hulle haar vaskeer en sy gaan vir hulle vertel wat gaan aan. En eers wou sy nie, en mettertyd het sy besluit, sy gaan tog met hulle die nuus deel. Maar anders as haar ouers, het sy gedink, hulle gaan die nuus beter vat. Hulle gaan haar ondersteun, hulle gaan haar jammer kry, hulle gaan haar help, hulle gaan raad hê, hulle gaan weet wat om te doen. Ongelukkig was hulle reaksie dieselfde as haar ouers. Dis glad nie wat hulle verwag het nie. Hulle het 'n ander probleem verwag. En ongelukkig, soos wat dit mag gaan met tieners, het een van haar vriendinne die storie aangedra, en kort voor lank het die storie die hele skool volgelê. Met die effek dat, soos julle weet, tieners nie altyd baie genadig met mekaar is nie, daar lelike name aan haar toegeken was. Name wat mens nie altyd wil noem nie, maar soos sy op die stoepe gestap het, het sy gehoor dat party mense sê sy's los, of sy's 'n slet. En nou kan julle dink watter effek dit op haar gemoedstoestand moes hê. Sy het gevoel, sy kan nie met haar ouers praat nie, sy kan duidelik nie met haar vriendinne praat nie, ewe skielik is sy in alleenheid, haar matriekkerel het gesê, hy wil niks hiermee te doen hê nie, en sy's alleen. En een aand in 'n desperaatheid, besluit sy om weg te loop van die huis af. Dit was so 'n maand gelede. En niemand het haar gesien nie, klomp soektogte gewees, tot hierdie week. Hierdie week het 3 boemelaars haar gesien op 'n ashoop, terwyl sy in kraam gaan. En hulle het haar te hulp gesnel, haar versorg. En gelukkig, danksy aan hulle, is die kind gebore, gesond, en hulle het dit reg gekry om weer die meisie met haar gesin te verbind. Skokkende verhaal, nee. Mens wil 'n klomp vra oor hierdie verhaal. Hoekom het haar ouers nie meer tegemoetkomend, ondersteunend opgetree nie? Hoekom het haar vriendinne nie haar aanvaar nie? Hoe kan dit wees dat ons in 'n omgewing, 'n wêreld bly waar boemelaars die enigstes was wat haar te hulp gesnel het? Dat 'n jong mens so iets moet deurgaan, is onaanvaarbaar. En ek wil vanoggend vir julle 'n vraag vra. Gaan dit jou skok as ek vir jou sê hierdie verhaal is die Kersverhaal? Jy sit dalk daar nou by jouself en jy dink, nee, dit is nie. Jy sit dalk daar by jouself en dink, maar hoe kan ek dit sê, die 2 verhale is glad nie by mekaar nie. Vanoggend is ek hier om vir jou te sê, dit is die Kersverhaal. Bietjie in my verbeelding opgemaak. Hier en daar is die ooreenkoms dalk nie 100% nie. Maar op die ou einde is dit die Kersverhaal. En dalk is daar ongemaklikheid wat jy ervaar met hierdie verhaal, en die rede daarvoor is baie eenvoudig. Ek het hierdie week agtergekom dat te veel van ons het 'n wanpersepsie oor wat die Kersverhaal is. Ons het 'n geromantiseerde idee in ons kop oor wat die Kersverhaal vir ons is en wat dit beteken. Want dit is so mooi. En dit klink so vrolik en dit is sulke goeie nuus. Maar ons mis die punt dat die storie eintlik nie 'n mooi storie is nie. Dat dit eintlik glad nie 'n mooi verhaal is nie. Dat dit 'n verhaal is vol verwerping, 'n verhaal van alleenheid, eensaamheid, 'n verhaal van verwarring. En ek wil vanoggend dit op 'n paar maniere aantoon. Maar eerstens wil ek hê julle moet na die volgende prentjie kyk. Stem julle saam, dit is die prentjie wat ons geleer is, dis die geboorte van Jesus. Wie het hierdie prentjie in hulle kop? Wees asseblief eerlik, moenie skaam wees nie. Meeste van ons het hierdie prentjie in ons kop. As jy Google gaan intik en jy sê Jesus birth of jy sê Jesus geboorte, is dit die prentjie wat jy kry. Dis die prentjie wat jy ook in die kinderbybel gaan kry. Dis mooi, nê? Dis skoon, daar's lig. Jesus is nie vuil nie. Is mooi sagte hooi wat vir hom daar gereed is, 'n mooi moderne doek. En sy ouers is skoon en netjies.
Dis die verhaal wat in ons kop is. Maar dit is nie die ware Kersverhaal nie. Die ware Kersverhaal lyk 'n klein bietjie anders. Julle ken die verhaal, ek gaan hom so kortliks oor vertel. En terwyl ek hom oor vertel, gaan ek so 'n paar goedjies uitlig, net om te wys waar het ons die klemverskywings gemaak en waar het ons dalk van die pad afgedwaal. Maria word swanger. 'n Tienermeisie word swanger. Hoor die ooreenkoms. Dis 'n skande. Josef, haar verloofde, wil eintlik met haar dit verbreek, want hy wil nie deel wees van hierdie skande nie. Hulle is nie getroud nie. Die stories het ook begin rond lê. Daar was ook name aan haar gekoppel. Ons lees dit nie noodwendig in die Bybelse verhaal direk raak nie, maar jy kan jouself indink. En die verskoning dat dit God was wat haar swanger gemaak het, dat dit die Heilige Gees se werk is. Vir ons het dit al aanvaar, natuurlik, ons bely dit. Maar dink gou mooi vir 'n oomblik. Hierdie tienermeisie wat in ons omgewing hierdie jaar swanger geraak het. Sou jy haar geglo het as sy gesê het, maar dit is die Heilige Gees se werk? En wees eerlik met jouself. My vermoede is nee, niemand sou haar geglo het nie. Almal sou gedink het sy's mal. En 10-1 kan ons met waarskynlikheid sê dat dit is wat Josef en Maria ook ervaar het. Verwerping, stories, skande. So gebeur dit. Herodes sê dat daar moet 'n sensus gehou word en almal moet teruggaan na hulle tuisdorpe toe. Josef en Maria pak ook die reis aan en dan lees ons dat hulle op die ou ende by 'n herberg aangeklop het en nie 'n plek kon kry in die herberg nie. En daarom moes hulle in 'n stal gaan bly het. Daai prentjie, in 'n stal. Die feit van die saak is, mens moet mooi verstaan wat beteken herberg wanneer mens dit lees in Lukas. Herberg in antieke Israel het 2 tipes gehad. 2 tipes herberge. Die eerste een was 'n pandagyn. Nou hierdie herberg is die herberg waarna toe die barmhartige Samaritaan die beseerde Jood vat. Ons lees dit in Lukas 4. En wat hier gebeur in hierdie herberge is eintlik die prentjie wat in jou kop moet hê, 'n prentjie van 'n Western saloon. Jy het daai prentjie, jy het al daai flieks gekyk, nê. Wat daar gebeur het is baie gedrinkery. Daar was prostituie beskikbaar, indien jy dit nodig sou hê. En dit was 'n rowwe plek. Nou gelukkig is dit nie waantoe Josef en Maria gaan nie, want dit was 'n onrein plek vir 'n Jood. 'n Jood mag nie eintlik daarin gegaan het nie. So Josef en Maria gaan na die ander herberg toe. En hierdie herberg is eintlik 'n gastekamer by 'n familie of 'n vriend se huis. Die Griekse woord hierso is katalumati. Met ander woorde direk vertaal kan jy amper sê my vriend se huis. Sy gastekamer. En ons weet dat Josef het familie gehad in Bethlehem, dis hoekom hy soontoe moes gaan vir die sensus. En wanneer hy dan daar aankom, is dit vanselfsprekend dat hy by hulle sal aanklop, want dit was die gebruik vir enige Jood wat gereis het, dat hy by sy familie of vriende van hom sal gaan bly, of selfs 'n vriend se vriend. En hulle huise was so gebou gewees dat daar altyd 'n gastekamer beskikbaar moes wees, sodat indien iemand opdaag, hulle die gastekamer kan kry. Nou moet julle mooi hoor wat gebeur. Daar's nie plek vir Josef en Maria in die gastekamer van hulle familie nie. Hoekom nie? Dalk was daar ander familie. Heel moontlik was daar ander familie. Die feit van die saak bly staan. Josef en Maria het 'n skande oor die familie gebring. En eintlik wil die familie hulle nie in hulle huis hê nie. En daarom laat die familie hulle in die stal by die diere bly. Hulle wil nie met hulle meng nie, want hulle is onrein. Verwerping. Dis eintlik wat hier gebeur. Ek het so 'n paar prentjies wat ek wil wys, net om hierdie mooi te illustreer. Die eerste een, dit is 'n tipiese eerste eeuse Israel huis. Dit is baie bekend, baie opgrawings in elke dorpie in Israel is daar al so 'n tipe huis gevind.
Basies hoe hy gewerk het, dit was 'n tipe 2 verdieping huis en daar was 4 kamers eintlik al gewees. Die boonste kamer was die slaapkamer, saam met 'n bietjie 'n klein leefarea, dan onder was daar die kombuis of werksarea en dan was die 4de kamer die stal van die diere. Saam met dan die boonste gedeelte wat die leefarea en die slaapkamer was, die leefarea is omskep in 'n gastekamer. Dis die 4-kamerhuis. Party mense wat bietjie ryker was, kon 'n 6-kamerhuis gehad het wat hulle dan bygevoeg het 'n ingerigte gastekamer saam met 'n tipe van 'n binnehof. 'n Binnehof waarvan ons lees waar die vuur ook plaasvind wanneer Jesus gevange geneem word. Die tweede prentjie. Dit is 'n bietjie 'n uitbeelding hoe dit in werklikheid sou lyk. Is klein. Nie baie plek nie. Maar kyk mooi waarso word Jesus regtig gebore. Nie eers in die leefarea, nie in die kombuis nie. Daar's ook plek gewees. Nie daar nie. In die stal. By die diere wat vuil is. Volgende prentjie. Daar's ons 'n bietjie 'n groter een en as jy mooi kyk in die regterkantste hoek bo, staan daar residence room. Dit was nou 'n bietjie 'n groter huis. 10 teen in die huis by wie Josef en Maria aangeklop het en waarskynlikheid, ons kan nie met 100% sekerheid sê nie, maar waarskynlik. So daar's nie plek vir hulle in die gastekamer nie. Daar's nie vir hulle plek in die kombuis nie. Daar's nie vir hulle plek in die gewone slaap- of leefkamer nie. Nee, hulle moet in die stal by die diere gaan slaap. Skielik is die storie nie meer so mooi nie, nê? Volgende prentjie. Is hy klaar? OK, skus. Dan sit almal vir nou. Die prentjie begin verander as ons hierdie inligting tot ons beskikking het. En dan kom ons uit by die volgende deel in die verhaal. Josef en Maria kry kuiergaste. Herders. Ek gaan nie vanoggend by die wyses uitkom nie. Die wyses is 'n heel ander interessantheid, maar ek gaan nie dit ook vanoggend kan verduidelik nie. Ek wil fokus op die herders. Die herders kom om Josef en Maria eer te betoon. Om te kyk na hierdie kind, want hulle het die boodskap gehoor dat hierdie is die volgende koning. Hierdie is die Messias wat hulle gaan verlos. In vandag se terme vertaal, kan jy eintlik sê, boemelaars op 'n ashoop. Dit is die persone wat vir Jesus kom besoek. Herders was vuil. Herders was die laagste van die laagste beroepe. Baie keer was herders geassosieer met oneerlikheid, met moeilikheidmakers, en daarom stuur hulle eerder weg, laat hulle in die veld gaan bly, skape oppas, want hierso maak hulle net moeilikheid. Boemelaars op 'n ashoop. Herders in 'n stal. Dit is wie Jesus kom besoek. Julle ken die verhaal verder. Nadat hulle daar was en nadat die wyse manne daar was, kry Josef die boodskap en hoor almal die gerug. Herodes het besluit om alle babatjies onder 2 dood te maak. Want hy het gehoor daar's 'n nuwe koning. Nou hoor die belaglikheid daarvan vertaal in vandag se terme. Hierdie tienermeisie van ons wat gekraam het op 'n ashoop, sê maar hierdie kind gaan die volgende president van Suid-Afrika wees. Ons almal lag daaroor, maar Zuma vat dit ernstig op. En Zuma sê almal onder 2 moet doodgemaak word. Hoeveel mense wat jy ken sou nie ongelooflike hartseer, pyn, verlies ervaar het nie. My boetie se kind vir wie ek baie lief is, sou ook in die slag gebly het. Is hierdie Kersverhaal regtig so mooi verhaal soos wat ons dit wil maak? So geromantiseerd, sulke goeie nuus, sulke vreugde om te vier. Of is dit 'n rowwe verhaal, rou, vol seer, vol verwerping, vol pyn? En dan ontstaan die vraag, hoekom? Hoekom sê ons dan, hierdie is goeie nuus? Hoekom word die evangelies
in Grieks evangelion, letterlik vertaal, die goeie nuus, geassosieer met Jesus se koms. Hoekom? Ek het vanoggend gelees vir ons uit Matteus 10, ek gaan dit sommer weer lees, dit hoef nie op die skerms te verskyn nie, net dat julle weer hoor. Dis Jesus hier wat oor sy eie koms praat. Jesus self aan die woord. Moenie dink dat ek gekom het om vrede op aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om tweedrag te bring tussen 'n man en sy vader en tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder. Ja, 'n man se huismense sal sy vyande wees. Hy wat sy vader of moeder liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy lewe wil behou, sal dit verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal dit vind. Dis Jesus se beskrywing van hoekom hy aarde toe gekom het. Nie om vrede te bring nie. Het julle al gehoor hoeveel Kersliedjies sing ons wat oor vrede gaan? Interessant, nê? Nee. Ek het nie gekom om vrede te bring vir 'n huis nie. Vir meeste van ons gaan Kersfees daaroor om eintlik die dag saam met familie te spandeer. Daar's niks meer fout nie, moet nou nie volgens verkeerd verstaan. Maar wat sê Jesus? Jesus sê, ek het nie gekom sodat julle lekker saam kan braai en kuier nie. Ek het gekom sodat julle met mekaar moet beklei. Hoe maak hierdie sin? Dis die vraag. En ek hoop ek kan dit vanoggend vir jou 'n klein bietjie uitlig, dat jy vanoggend iets in jou hart kan begin verstaan van wat het Jesus se koms regtig beteken. En wat beteken dit dus nou vir jou lewe en wat behoort jy mee besig te wees? Ek wil hê jy moet vanoggend bietjie na jouself kyk, bietjie na jou eie lewe en ek wil hê jy moet krities daarteenoor gaan staan en vir jouself sê, hierdie moet gaan en hierdie moet bly. Hierdie moet bykom. Hierop moet ek begin fokus. Jesus is aan die woord in 'n baie spesifieke omstandighede, want hy het in 'n baie spesifieke tyd aarde toe gekom. In 'n tyd wat, soos julle weet, die Romeinse ryk aan bewind was, waar hulle mense baie erg onderdruk het en waar dit regtig nie lekker was vir enige Israeliet om in te leef nie. Daarom het hulle begin die verwagting kry dat die Messias nou moet kom. Die Messias waarvan die Ou Testament hulle vertel het, moet nou kom en dan gaan hy met die swaard die Romeinse ryk verslaan en vir Israel vrede bring. Dis 'n lekker boodskap. Dis wat hulle verwag het. En dan wil Jesus vir hulle 'n regstelling maak en vir hulle sê, dis nie hoekom ek gekom het nie. Ek het nie gekom om vrede vir julle te bring nie. Ek het nie gekom om die swaard vir die Romeinse ryk te bring nie. Nee, ek het gekom om die swaard vir julle, vir Israel te bring. Hoekom? Want Jesus kom en hy ruk 'n klomp van hulle sisteme onder hulle uit. Hy keer hulle wêreld om. En die voorbeeld wat hy hier gebruik, in ander verhale kry ons baie van die ander voorbeelde, ek sal so vinnig daarna aanraak. Hier kry ons die patriargale familiesisteem. En Jesus kom en hy sê, ek het nie gekom sodat julle vrede kan hê en julle normale familie opset, sodat julle net kan aangaan soos julle aangaan, mense uitbuit en seermaak nie. Nee, ek het gekom om daai familie onder julle uit te trek. Ek het gekom sodat ek 'n nuwe familie kan stig. 'n Familie waar vrouens en kinders en sondaars welkom is. Waar 'n tienermeisie nie verwerp word wanneer sy swanger is nie. Maar deur die liefde van God ingeneem word en versorg word. Waar daar ruimte is vir vergifnis. Waar daar ruimte is vir elkeen se opinie en elkeen se sê. En nie net vir een persoon wat dink hy het die mag nie. En omdat ons weet dat Jesus teen ander sisteme eintlik opgestaan het, kan ons hierby voeg dat hy dieselfde gedoen het met die kerklike sisteem. Julle weet dit self, hy het die tempel gaan reinig, hy het die tafels omgegooi. Hoekom? Want hy het gekom om die sisteme van Israel te verander.
Net so het hy teen politiek opgestaan. Mense hou niks daarvan as mens dit begin sê nie, want die politiek en die kerk moet mos nie eintlik meer meng nie. Jesus was een van die mees politiese uitspraakpersone wat ek nog ooit teëgekom het. Hy het nie geskaam om enige politici aan te spreek, uit te daag, aan te vat nie. Reg deur hulle almal. Soveel van Jesus se uitsprake gaan direk teen die keiser. En dis hoekom hy uiteindelik gekruisig word. Wat was die aantuiging op Jesus se kruis? Hy het gesê hy is 'n koning. En die Romeinse ryk sal dit nie duld nie, want ons net een koning en dis die keiser. Jesus het alle sisteme omver kom werp. Ek dink ons almal weet wat het Jesus se kruis en sy opstanding beteken. Dit het vir ons verlossing beteken. Maar ek dink ons moet nodig om bewus te raak wat het regtig sy koms na die wêreld en sy lewe beteken. Want dit gee vir ons 'n klein bietjie insig oor wat behoort ons lewe op aarde te beteken. Jesus het nie net gekom sodat ons vandag as sondaars verlos kan word en die ewige lewe kan verkry nie. Jesus het gekom om 'n koninkryk, God se koninkryk, op aarde te stig. En hy het hierdie stigting aan sy disippels oorgedra en gesê, brei die koninkryk uit, vertel vir mense daarvan, nooi mense in. En tot vandag toe is dit waarmee ek en jy besig behoort te wees. En as ons dan aan Kersfees dink, dan het ons nodig om onsself af te vra. Wat van Kersfees moet gaan? Wat van ons Kersfees-sisteem behoort ons eintlik soos Jesus af te breek, uit te gooi? En wat behoort ons aan te bou? In my gesprekke met mense oor Kersfees het ek agtergekom, daar's twee nogal uiteenlopende opinies. Die een opinie is dat Kersfees is 'n vrolike, lekker tyd, dis 'n tyd wat ons moet vier, saam met familie moet spandeer, want dis goeie nuus. En ons niks meer fout nie, behalwe vir een ding. Die ander uiteenlopende opinie is dat as gevolg van Jesus se koms behoort ons juis op Kersdag diensbaar te wees. Ons moet mense gaan bedien. Ons moet vir mense etes gaan gee, uit gaan deel, die goeie nuus gaan versprei. En daar's ook niks fout hiermee nie, behalwe vir een ding. En albei opinies het dieselfde fout wat hulle maak. Hulle mis so klein bietjie die koms van Jesus. Jesus het nie gekom sodat jy geseën kan wees vandag nie. En net so het Jesus ook nie gekom dat jy moet swaar kry en altyd moet prys gee nie. Jesus het gekom om vir jou lewe te gee, 'n doel. En as jy dit begin snap, en jy kan 'n balans vind tussen hierdie twee opinies, en jy kan begin verstaan dat Kersfees gaan daaroor dat die goeie nuus in 'n nuwe koninkryk lê. En dat daar 'n verlossing is, maar dat as jy deel word van hierdie familie, hierdie koninkryk, dan beteken dit jy begin daai lewe aanneem, jy begin dit leef en jou lewe kry 'n doel. En dan begin ons hopelik 'n bietjie iets verstaan van Kersfees. Dan skram ons nie meer weg van die lelike deel van die Kersverhaal nie, maar ons gryp dit aan en sê, waar mis ek hierdie jaar die mense wat verwerp is en seer gekry het? Maar jy gryp ook die mooi en die goeie aan, want ons het nodig om vir mense te wys, in God se koninkryk is die familie welkom. Aanvaar ons mense, nooi ons mense in. En daarom kan jy fees vier saam met jou familie. As jy verstaan, hoekom jy dit doen. As jy verstaan dat die braai en die kuier gaan nie net oor braai en kuier nie, maar dit gaan om 'n voorbeeld te stel van Jesus se koms, Jesus se familie. As jy begin diensbaar raak om te sê ek kan nie net stop om vir myself te sorg nie, ek moet ook uitgaan. Dan begin ons Kersfees werklik vier. Ek wil hê jy moet vanoggend hier weggaan met die idee in jou kop. Met 'n eintlik 'n droom om te sê ek wil hierdie gaan doen. Ek voel die Here druk hierdie op my hart. En dat ons die Kersverhaal sal gaan versprei, die goeie nuus sal oordra.
maar nie geromantiseerd nie. Rou eerlik, want dis eintlik waarin die krag lê. Johannes 1 vers 9 tot 12 sê, Jesus het aarde toe gekom, maar die mens het hom nie herken nie. As Jesus vandag hier was, geklee as 'n boemelaar, geklee as iemand verwerp, sou jy hom herken het? Sou jy die boemelaar op 'n ashoop, geboorte van Jesus, kon raak sien? En as jy kan, wat gaan jy daaraan doen? My vermoede is dat ons soos Jesus moet begin om die sisteme van ons dag omver te werp, om hierdie wêreld om te keer, want ek het 'n vermoede, ons het dalk afgedwaal, soos wat die sinagoges in Jesus se tyd, die tempel van Jesus gedoen het. En dalk het ons nodig dat ons wêreld weer omgekeer moet word. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons vanoggend bewus kan word van u koms. Here, dankie vir die ongemaklikheid wat dit by ons laat. Dankie vir die worsteling wat dit by ons oopkrap. Dankie vir die onsekerheid wat nou in ons gedagtes heers. Here, ons wil nie vanoggend vra dat u dit van ons sal wegneem nie. Ons wil vra dat u hierdie sal gebruik, sodat ons opnuut kan besef wat ons doel is, hoekom ons hier op aarde is, en wat ons behoort te gaan doen. Here, ons bely ons geloof. Ons is bly oor u koms. Ons is bly oor dit wat dit vir ons lewens beteken het. Ons is bly dat ons vir ewig verlos is. Maar Here, ons is bewus dat dit nie daarby kan bly nie. En daarom wil ons vra dat u vir ons energie sal gee, dat u vir ons krag sal gee, dat u vir ons die gawe sal gee wat ons nodig het, die toerusting wat ons nodig het, om die wêreld in te gaan, sodat ons die wêreld kan gaan omkeer, soos dat u eens op 'n tyd, toe u aarde toegekom het, gedoen het. Here, ons wil u koninkryk stig en verder uitbou, ook in ons omgewing. Ons gebed is dat u ons daarmee sal kom help. Dat ons nie sal wegskram vir wanneer dit moeilik raak nie. Dat ons nie sal ophou wanneer dit vuil is nie. Dat ons sal kan jubel en juig oor die mooi oomblikke en die goeie tye. Maar dat ons ook die swaar kry daarmee saam met blydskap sal dra. Ons bid dit in Jesus Christus, ons verlosser, se naam. Amen.